Laas jaar se hoogtepunte vir my was dat ons in 'n moeilike tyd baie goeie gemiddelde pryse behaal het. Ons is baie trots daarop, so dit sê iets van die kwaliteit van die diere en die terugvoering van die kopers ook was baie positief en hierdie veiling is ons baie trots op die kwaliteit diere wat ons weer aanbied vanjaar. Ons probeer regtig 'n groep ramme aanbied wat lekker hard en breed en diep is met goeie bene en baie goeie genetika in die ramme en die stoetoeie wat ons aanbied. Hier stoetoeie op aanbod vanjaar wat regtig besonderse vrugbaarheid en ooiproduksie indeks het, goeie moeders. En dan die kommersiële ooie wat op aanbod is, is ooie wat regtig met topramme gedek en gelaparoskopie is. En meeste van die ooie is meerlinge, die ooie is geskandeer, almal dragtig. So ons is regtig trots op die aanbod van die diere. Dis ons vierde produksieveiling en dit val op skrikkeljaar en daarom is dit gedink om vir die kopers 'n baie spesiale groep ooie aan te bied. Al ons ooie kommersieel sowel as stoet is of dragtig met tweelinge of drielinge. Ons probeer om vir mense geneties sowel as visuele diere aan te bied wat van die hoogste gehalte in die land is.